Goeiemôre almal. Kom ons gaan na die woord van die Here toe vanmôre. Dit is vandag die 30ste November 2025 en ons vers vir die dag is Matteus 24 vers 42. Waak dan, omdat julle nie weet watter uur julle Here kom nie. Dit is 'n waarskuwing. Dit is 'n uitroep teken wat hier gebruik word. Dit is nie sommer net nie. Waak dan, omdat julle nie weet watter uur julle Here kom nie. Dis Jesus wat sê, julle weet nie wanneer ek weer kom nie. En ons moet die hele tyd konstant aanhoudend met hierdie wete, met hierdie kennis heel voor in ons gedagtes rondloop, sodat ons eties, korrek, moreel reg kan lewe op hierdie planeet. Want ons antwoord tot 'n groter mag toe. Die reëlmaker homself, Jesus Christus ons Here. Wat as hy môre kom of vandag kom? Waarmee gaan jy besig wees terwyl hy op die wolke kom? Wat gaan hy op afkom as hy sien, o gats, kyk nou waarmee is hy nou besig? Of gaan hy sê, wel gedaan, my goeie en getroue diensknegt? Waarmee gaan jy besig wees as Jesus weer kom? Maak seker dat jy waaksaam en wakker is. Daar is 'n pragtige liedjie. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Nou kom ons wees gereed. Kom ons sluit die oor, bid ons saam. Vader, baie dankie dat U dit vir ons moontlik maak om gereed te kan wees deur U Heilige Gees wat U in ons lewens en ons harte ingestort het. Deur die feit dat U ons kliphart uitgehaal het en vir ons 'n vleeshart gegee het, sag kom maak het, Here, om nederigheid, liefde, geduld, al die vrugte van die Gees te kan kom uitstraal en te kan kom skenk en te kan kom gee, Here. En bovenal ons U met ons hele hart, al ons kragte en ons hele verstand kan lief hê. Die belangrikste deel is daai hele verstand. Ons deel ons verstand uit vir klomp goedjies, Here. Kan ons asseblief gefokus word, wakker word, uit die chaos uitstyg en ons oë op U hou. Asseblief, Here, ons vra dit nie uit verdienste nie, maar alleenlik uit genade, in die naam van die Here Jesus Christus, God is liefde. Amen. Raai nou julle goed gaan.